Vriende, goeiemiddag. Ek is Hein Marks van die VVA. Ek het 'n baie dringende en baie ernstige versoek wat ek graag aan al ons mense daar buite wil rig. En ek is amper versigtig om dit te sê, want dit is nie so eenvoudig nie. En het gaan basis daaroor dat daar is van ons mense wat ontzettend zwaar kry. Daar is van ons mense wat nie kos het nie, wat honger is. In dieselfde tyd, derselfde tyd, sit ons in een situasie in Suid-Afrika wat niks anders ter as een totale 100% polisiestaat met de diktatuur geraak het nie. Ons as die VVA moet besluite neem. Maar wat my ook bekommer, is dat ons moet ook as individue, as mans wat die pa van kinders is, die hoof van huisgesinne is, die eienaar van besighede is, as mans, as leiers, moet ons besluite neem waarna toe ons op pad. En hierdie boodskap gaan suiwer daaroor. Ek wil vir ons mense vra, en ek wil as Prins Malema se woorde gebruik, waar hy gesê het, not yet, wil ek vir julle sê, mense asseblief, nog nie. Wat sê ek daarmee? Ek kry ontsettend baie, kom ons sal het so, boodskappe, mense wat bel, wat regtig waar keelvol is, wat sê, tot hier toe nie verder nie, nou gaan ons opstaan. Moenie. Ek vra julle baie mooi, moenie. Wees versigtig. Die tyd is nog nie ryp nie. Hoekom sê ek nog nie? Die tyd sal ryp raak. Hulle is besig om daarvoor voorsiening te maak. Die staat het nie om dowenete die weermag opgeroep met al die reserves en toesom die reserves ook nie. Hulle maak gereed. Mense, maak gereed. Maak seker dat julle voorberei is. Maar ek wil julle mooi vra. Moet asseblief nie op julle eie probeer optree op hierdie stadium nie. Dit gaan selfmoord wees. Moet dit nie doen nie. As ons as volk gaan opstaan, as ons as totale minderhede daarby saam nog meer gaan opstaan, gaan ons hierdie prentjie baie maklik verander. Maar op hierdie stadium as individue, ek vra vir julle baie mooi, moenie, die tyd is nie reg nie, daar is te veel goed wat nog nie aan ons kant is nie. Gebruik hierdie tyd, gaan op jou knieën, vra vir God, vir beskerming, vir jou gesin, vir ons volk, vir ons minderhede. Gebruik hierdie tyd om op jou knieën deur te bring, maar ook om jou saak met God reg te kry. Die regering is besig om reg te maak, laat ons ook reg maak. Baie dankie.